Willie Barnard is vroeger die week helder oordag hier op sy plaas Eigenaarsfontein buite Vogwel deur twee mans oorval. Hy het op pad hospitaal toe aan sy skietwond beswyk. Sy moord het die hegte gemeenskap wat al voorheen deurgeloop het, geruk. Adrie Barnard sê die familie, wat al sedert die 19de eeuw hier boer, heroorweeg hulle toekoms op die plaas nou. En talle ander boere in die streek doen dieselfde. Op stand van sake voel ek dit, dat het ons familie so beïnvloed, dat ons nie meer sal wil boer nie, nie wil voortgaan met die boerderij nie, en wat dan gaan lei tot voedseltekorting in die land. Judy Hume, wat al dekades lank by die Barnard familie werk, sê sy en haar collega's is ook ontroosbaar. Ek kom hier so, ek voel, is nie, die goed is nie lekker nie. En alman ons ken Billy, ons baie seer, baie, die hart alman ons baie seer by die plaas. Volgens die voorsitter van die Vogwel Gemeenskapspolisieringsforum, JC van der Merwe, is dringende maatreëls kort na die moord ingestel om boere en hulle werkers te beskerm. Die Vogwel Gemeenskap is geruk en seer wat gebeur het in ons dorpie. Mense van die dorp, sowel as die plaaswerkers, veral hoe ek gesien het op die toneel, hoe dit die plaaswerker wat betrokke was, ook geraak het. Het ek weer eens besef dat dit nie net een blank en zwart situasie is nie, maar het raak ons allemaal in die gemeenskap. Twee verdagtes wat kort na die voorval vastgetrek is, verskyn dinsdag in die hof. Mia Spies, Eunice, Vogwel.